Goeiemôre. Ek lees hierso in Markus 5. Baie bekende gedeelte, maar hierdie gedeelte leer ons so baie. Dit is die vrou wat siek was en wat gesê het, as ek net aan sy klere kan raak. En hoor wat sy vers 27, Markus 5 vers 27. En sy het van Jesus gehoor en in die gedrang nader gekom en van agter aan sy klere geraak. Want sy het gedink, een vertaling, sy het by haarself gesê, as ek maar net aan sy klere kan raak, sal ek gesond word. Nou wat baie interessant is, hierdie twee verse leer ons eintlik hoe om geloof te hê, om jou geloof te bou. Want ons het gesê, die Here help ons met geloof, as jy jou ongeloof bely, reinig jou, maar hoe bou ek my geloof? En hierdie twee verse sê, nommer 1, sy het gehoor van Jesus. Nou hier is God se woord. As jy God se woord lees, dan mag jy God se woord hoor. My dogter is nou besig met die hele Bybel, die audio Bybel, sy die audio Bybel aan en sy luister oral waar sy rye gaan, luister sy Bybel. Jy kan Bybel luister. Hierdie vrou het gehoor. En dit maak dat geloof kom. Want onthou wat sê Paulus, hy sê die geloof kom deur die gehoor. Nou moet jy pas op, dat jy kan negatieve goed hoor en jy kan dit glo of positieve goed glo, hoor en dit glo. Maar hierdie vrou het van Jesus gehoor. So sy moes hoor, hy genees, sy moes gehoor dat goed gebeur. En sy het gesê, as ek maar net van achteraf kan kom en aan sy klere raak. Sy sê, want sy het gedink. Die een vertaling sê, by haarself gesê. So dis die volgende ding, is dink. En onthou, dink is daar die stemmiekie wat binne in jou praat. Nou, jy moet onthou, God het jou twee ore gegee. Nie links en rechts nie. Een buiteoor en een binneoor. Ek weet nie heeltemal waar jou binneoor sit nie. Maar jy praat met jouself en jy hoor jouself. Terwyl jy in 'n geselskap, in 'n vergadering sit, waar jy ook al is, praat jy met jouself en jy hoor jouself. Nou, as jy klomp negatieve goed sê, gaan jy negatieve goed hoor in jou binneoor, en jy gaan dit glo. Maar as jy God se woord sê, sy het gesê, as ek net aan sy klere raak, gaan ek gesond word. As ek net aan sy klere raak. Ek wonder hoeveel keer het sy dit vir haar gesê, hoe het sy beplan, hoe het sy oor en oor en oor en oor en oor met haarself gepraat. En dit het geloof binnen aan haar hart gewerk. En geloof het die reaksie, jy doen iets. So as, hoe ons weet, die vrou het geloof gehad, want sy het iets gedoen. Jy moet onthou, sy mag nie by jou skare gekom het nie, sy was onrein, sy mag nie in die tempel kom nie, sy mag nie tussen mense kom, niks nie. So sy het van achteraf gekom en net aan sy klere geraak. En daar was baie mense wat aan hom geraak het, niks het met hulle gebeur nie, want hulle het nie geloof gehad vir 'n spesifieke ding nie. Sy het gehoor, dit het geloof geskep, sy het gepraat, sy het gesê en sy het gedoen. So jou geloof maak dat jy 'n ding sê, wat jy ook al glo. Dit praat jy, mense kan hoor wat is in jou hart aan die gang, of wat geloof of ongeloof is, maar ook wat jy doen, dit wat jy doen, hierdie vrou het iets gedoen, nou vraag ek vir jou, bou bykie vandag jou geloof, so hoor die woord van die Here, praat die woord van die Here, doen die woord van die Here, dit bou jou geloof, en hoe meer jy dit doen, kry een skrif en bou dit, lees die skrif oor en oor, kry dit in jou kop, sorg dat Godse woord binnen in jou is. Dit is vir my baie belangrik om skrifte uit jou kop uit te ken. Ken die woord van die Here uit jou kop uit, sodat jy die woord van God hoor. Sit bietjie die audio Bybel aan, dat jy dit kan hoor. Dan praat jy dit en dit bou geloof en jy sal reaksie het. Kan ek vir jou bid? Jesus, dankie dat U net met ons beklein en dat U ons help met geloof hierdie week so ver. U help ons. En Here, ek weet vanmôre praat U met ons dat ons hierdie geloof kan bou binne in ons hart. Ek bid vir elkeen dat hulle reg sal hoor, reg sal praat, reg sal doen. En dankie vir U vrede. In U naam. Amen. So hoor nou 'n bietjie die woord van God. Keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Am I more than just the sum of every high and every low?
once again just who I am, because I need to know. Matters now is everything you think of me. In you I find my worth, in you I find my identity.